Baie welkom by vandag se Pinksteroordenking. Het is 'n voorreg ook saam met u te wees daar in die sitkamer of in die studeerkamer om ook vandag God se woord met jou te mag deel. Mag dit jou aanraak en mag jy ook vandag die veelkleurigheid van God se genade en liefde daarin ontdek. Kom ons maak vir 'n oomblik die oë toe en ons bid saam. Hemel Here, as ons daar buite kyk, is die gekleurde blare besig om van die bome af te val, om daar op die grond 'n mosaïek te maak van u handewerk. En soos wat u in die skepping besig is, is u ook met elkeen van ons besig. En ons dank u, Here, dat u genade vir elkeen van ons uniek is. U liefde vir ons is, waar ons is en hoe ons is. Mag ons dit ook vandag so beleef, dat u ons ken, beter as wat ons onsself ken. Dankie vir hierdie geleentheid en mag u woord weer klink. Amen. Ek wil vir jou vra, was jy al in 'n situasie waar jy die vreemdeling of die buitestander was? Die een wat nie deel is van die groep nie, die een wat dalk daar teen die muur staan en voel of niemand jou raak sien nie, uitgestoot, alleen. En hoe het dit gevoel wanneer iemand uit die binnekring dalk na jou toe gekom het en hom of haarself aan jou ontferm het en jou ingetrek het en jou deel gemaak het van dit wat daar gebeur, jou aanvaar het, meer nog, wat die groep oortuig om jou in te laat en jou te ontvang. Daar die vriendelike vreemdeling in jou lewe wat instap en dit 'n bietjie mooier, 'n bietjie beter, miskien ook 'n bietjie makliker maak. Paulus is deur so 'n vriendelike vreemdeling ingetrek in die disipelkring, die kring van die leiers van die kerk van die Here Jesus Christus. Ons lees daarvan in Handelinge hoofstuk 9. Saulus het na Jerusalem toe gegaan en het geprobeer om daar by die volgelinge van Jesus aan te sluit, maar almal was vir hom bang, omdat hulle nie kon glo dat hy 'n volgeling van Jesus is nie. Barnabas het hom egter oor Saulus ontferm en hom na die apostels toe gebring. Hy het vir hulle vertel hoe Saulus op die pad die Here gesien het en dat die Here met hom gepraat het, en hoe hy in Damaskus openlik in die naam van Jesus gepreek het. Saulus het toe oral in Jerusalem saam met hulle rondgegaan en openlik in die naam van die Here Jesus gepreek. Hier lees ons van Barnabas, 'n Leviet, 'n toegewyde Jood. Hy word deur Jesus se genade aangeraak en word hy 'n kernfiguur in die vroeë kerk. Die enigste persoon waarvan ons lees wat deur die res van die apostels ingetrek is en genoem word 'n apostel. Sy eintlike naam was Josef, maar sy optrede, sy houding en sy gesindheid het hom die bynaam Barnabas laat kry. Barnabas wat beteken die seun van vertroosting. En dit is hierdie seun van vertroosting, die seun van ontferming, wat iets verstaan van die veelkleurigheid van God se genade, van Jesus se liefde wanneer hy opstaan en vir Saulus, die vervolger, aan die Christendom, die kerk van Jerusalem bekendstel. En wanneer hierdie binnekring huiwer om Paulus te aanvaar, is dit Barnabas wat opstaan en sê, ek gee myself as 'n borg, as 'n waarborg van hierdie man se karakter, van sy wese, van sy motiewe en boodskap. Want Barnabas het die hart van die evangelie verstaan. Die boodskap dat God gee tweede kanse, 'n boodskap van genade en liefde sonder dat dit verdien hoef te word. Barnabas wys sy liefde vir sy heiland in sy optrede, wys iets van die hart van God toe hy na die eensame Paulus uitreik en hom intrek. Later lees ons in Handelinge wanneer Paulus en Markus konflik beleef, is Barnabas, die seun van ontferming, weer 'n keer daar om te kom vrede maak. En toe Markus wegloop, is dit Barnabas wat hom oor hierdie jong man ontferm, vir hom 'n mentor word. Hierdie man wat so amper die evangelie prys gee, saam met hom stap Barnabas die pad en vorm hy hierdie jong man, sodat Markus later die skrywer word van die evangelie wat na hom vernoem is. Barnabas se omgee, sy liefde en sy daar wees vir ander mense se lewens, bou die koninkryk van God. Maar meer as dit, dit bemoedig, dit motiveer, dit genees die wonde van konflik en agterdog. En Barnabas se geheim, wat is dit wat maak dat sy lewe so anders lyk? Ons lees van hom in Handelinge 11 vers 24. Barnabas was 'n goeie man, vol van die Heilige Gees en met 'n vaste geloof. Josef, die Leviet, word Barnabas die apostel, bekwaam deur die Heilige Gees, geroep om te bemoedig, te motiveer, te ondersteun. En daardie Gees wat hom toegerus het, is die Gees van Pinkster, wat ons vier, wat ons herdenk. Die Gees van die lewende God, wat ook vir jou en my gegee is. En hoe nodig het ons dorp, ons provinsie, ons land, mense van ontferming nodig, mense wat bemoedig, wat ondersteun, wat intrek. Ek het begin met die vraag, was jy al ooit die buitestander? Die een wat uitgesluit is, die een wat alleen was. In ons wêreld daar buite is vele sulke mense, mense wat deur die lewe, deur ander mense, deur omstandighede gebreek is. Mense wat smag na antwoorde, na aanvaarding, na uitkoms. En ek en jy, ons het die antwoord, want ons het die Here Jesus Christus. Ons het God se ontferming beleef, is daardeur nuut gemaak. En ons ontferming oor ander daar buite, is dit wat hulle gaan help om van die stukkies van hulle lewe ook 'n mosaïek te bou, 'n nuwe prentjie waarin die genade van God die gom kan wees wat hulle weer bymekaar sit, hulle die hoop gee om aan te gaan. Daarom wil ek jou vandag uitdaag. Gaan wees jy die Barnabas vir hulle wat jou pad mag kruis. Gaan wees jy die man, die vrou, die seun, die dogter van bemoediging, wat raak sien, hulle wat buite staan, hulle wat alleen is, hulle wat honger en dors na dit wat jy het. Wees jy die een wat dit vir hulle gee. Gaan leef die liefde van God, die genade van Christus in die wêreld daar buite. Want dit is wat die kruis en die evangelie van jou en my vra, om dit wat ons ontvang het, ook te gaan gee, om hulle wat moeg is, te bemoedig, hulle wat geval het, op te help. Hoekom? Want dit is wat God vir jou en my gedoen het. Kom ons bid saam. Hemel Here, dankie vir iemand soos 'n Barnabas, wat ook vir ons kom teken en kom wys hoe 'n lewe van bemoediging en vertroosting moet lyk. Here, vandag bid ons vir hulle daar buite en rondom ons wat moeg geword het. Hulle wat voel of hulle uitsak. Hulle vir wie die lewe donker en uitsigloos geword het. Here, en as ons vir hulle bid, dan weet ons dat U vir ons sê, gaan dan, gaan deel my liefde, gaan deel my genade, gaan deel my met hulle. Daarom kom ons met bewing, kom meld ons aan en sê ook, Here, hier is ek, maak my 'n mens wat vertroos, wat bemoedig, wat die lig op U laat skyn. Wees ons daartoe genadig, In die naam van Jesus Christus.